Vandag is Woensdag 3 Desember en hierdie week het Advent begin. Ons het Sondag twee wonderlike Kerssangdienste gehou wat ons in die storie en dieper betekenis van Kerstyd wil innooi. En oor die volgende paar Sondae op pad na Kersdag steek ons weekliks 'n spesifieke kers aan. En hierdie week staan ons stil by die kers van hoop. Vandag se tema, die hoop wat nie beskaam nie. En ons skrifgedeelte kom uit Romeine 5 vers 3 tot 5. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Jy sien, party mense dink hoop is naïef. Paulus sê, ware hoop word juis in swaar kry gebore. Dit is nie 'n goedkoop optimisme nie. Dit is 'n duur gekoop deur trane, deur mislukkings, deur nagte van twyfel. Maar juis omdat dit deur die vuur gegaan het, beskaam dit nie. Jy sien, die eerste Kersfees was nie romanties nie. Maria was swanger sonder om getroud te wees. Josef het gedink aan egskeiding. Hulle moes vlug na Egipte. Maar in daardie chaos het God se Gees die hoop van redding in hulle harte uitgestort. Dieselfde Gees woon vandag in ons. En wanneer jy vandag deur verdrukking gaan, weet dit, God is nie besig om jou te straf nie. Hy is besig om in jou 'n hoop te bou wat nooit sal breek nie. Kom ons bid saam. Heilige Gees, stort vandag u hoop in my hart uit. Laat my nie wegkyk van my pyn nie, maar laat my daarin u krag ontdek. Maak my 'n draer van hoop wat nie beskaam nie, sodat ander deur my getuienis u kan raak sien. Amen.